So ons het nogal baie tyd spandeer met ons kliënte hierso op Nampo Kaap en dit is nogal baie ooglopend dat die ouens baie begin sukkel met kontantvloei uitdagings. Kontantvloei uitdagings as gevolg van die klimaatsveranderinge wat die ouens ondervind. Baie van die ouens sit 'n bietjie met baie reën. Baie ouens sit met droogtes huidiglik, hoë insetkoste as gevolg van kunsmis en dan sit ons ook met hoë dieselkoste en arbeidskoste in die land. So ons as C&H Capital is baie gefokus om kliënte huidiglik te ondersteun met daai tekortkoming of potensiële probleem wat hulle kan sien rakende kontantvloei. So ons as C&H Capital probeer regtig 'n one-to-one verhouding met ons kliënte hê sodat ons elke een van ons kliënte se behoeftes kan verstaan, want elkeen van ons is verskillend. Case IH huidiglik is baie gefokus op tegnologie en die tegnologie wat ons vir ons boer daar buite kan bied. Ons as C&H Capital staan reg langs ons vervaardiger en kan julle as kliënte regtig ondersteun met die finansiering van daai. Op die ou einde van die dag, om hierdie tegnologie in jou besigheid in te bring, kan jou potensiële kostes daar bespaar wat jou winsgewendheid van jou besigheid verbeter. Ek dink een van die unieke goeders wat ons na die tafel toe kan bring, is ons het die voordeel om saam met ons vervaardigers om een tafel te kan sit en jou as 'n kliënt te kan verteenwoordig in al die vergaderings wat ons het, beplanning, oor die voorraad, al daai tipe goeders. So ons is regtig, who better to finance than the person who built the machine with you?